Wat jy gedeel het is, ek wil bietjie daaroor praat. Het gehoor, volgende praat ek oor David en Goliath. Kom ons begin by die begin. Toe ek met die Here gepraat, sê Here, wat is die hart vir ons, vir my ook, maar wat is die hart vir ons gemeente? Het die Here vir my, kom ek lees vir die eerste skrif wat die Here vir my gee, Romeine 8. Ek wil hê jy moet hierdie skrif vasmaak in jou hart, want het is interessant, ons het daarmee afgesluit selfs in die lied. Romeine 8 vers 31. En daarom maak julle span baie dankie. Toe ons gesing het, dink ek, hoekom gaan ons een soen toe? Maar baie dankie. Kom ons lees Romeine 8 31. Hy sê, wat sal ons van al hierdie dinge sê? As God vir ons is, wie kan teen ons wees? En ons daarmee geëindig volgend. He is for you. He is for you. My broed en sissie, ja, ek hoop nie, ek preek nou hier oor, want dis nie waar oor ek praat nie. Is geweldig belangrijk, dat jy en ek in jou gemoed sal vastmaak. God is nooit teen jou nie. Nooit. Maak nie saak wat gebeur nie. God is altyd vir jou. En as ons kyk na die wêreld wat holderse bolder is, dis die mekaar. Die Bybel het gepraat, reg gaan verkeerd wees en verkeerd gaan reg wees in die wêreldse oë. En ons sien dit. En daarom sê Paulus, wat sal ons vir al hierdie goed sê? Dis die mekaar, ek wil hê, jy weet in jou hart, jy moet vandag een besluit neem. Maak die saak, wat se teenstand jy gekry nie. Maak die saak, wat mense gaan sê nie. God is nooit teen my nie, maar is altyd vir my. Amen. Hierdie skrif wil ek hê, moet jy mediteer en glo. Want raai wat, daar gaan baie moeilike goed kom. Ek sien negatief nie. Jesaja, en ek wil nie so toe gaan, Jesaja, kom ons blij so toe, Jesaja 60 toe. Jesaja 60 vers, ek gaan focus op vers 2, kom ons los vers 1 uit. Hy sê, want kyk, die duisternis sal die aarde oordek, en donkerheid die volke. Dis wat gebeur. As jy leef, sy weet, dis wat gebeur. Dit word nie al ligter nie. Dit word donkerder om ons. Maar nou sê die volgende, maar oor jou, wat aan hom behoort. Hy het hier met Israel gepraat, maar met my en jou. Ons wat in 'n verbond, luister mooi die woord wat hy gebruik, ons wat in 'n bloedverbond met hom staan, hy sê, maar oor jou sal die Here opgaan en sy heerlikheid sal oor jou gesien word. Mense sal sien die heerlikheid van die Here in ons. Daarom sê, luister, ek en my vrou het vroeg al uitdagings gehad vandag. Maar een ding het ek vastgemaak in my hart, God is vir my, en nooit, nooit ooit teen my nie. Jy moet dit uit jou gedagte uitkry, die lering, dat die Here stuur somtijds die duivel om jou te karnuffel, en hy laat hierdie twak, as kies vir die sterk woord, dit is groot nonsens. God is altyd vir jou, en nooit ooit teen jou nie, nooit. Maak die saak wat gebeur nie. Daar gaan dinge gebeur hierdie jaar. Dit het vroeg begin gebeur vir my en my vrou. Maar een ding weet ons, dis nie hy nie. Hy is nie dief wat kom slag, steel en verwoes nie. Jy moet jou denke vernuwe. Here, dankie dat jy my denke vernuwe. As dinge gebeur, dankie, ek weet, iets nie teen my nie. Iets vir my. Ek noem weer daar 5 goed, want een slechte goed met ons gebeur,
jy het 'n vijand. En sy plan is net om te kom slag steel en verwoes. Nummer 2, ons leef in 'n gebroke wêreld. Daarom sit ek met 9 maande sonder water, vra vir Flippie. Die water nie. Dis 'n gebroke wêreld waar ons is. Nummer 3, soms maak jy verkeerde keuses. Ek maak verkeerde keuses. En dan brand ons vingers. Nummer 4, daar is dinge wat ons soms nie verstaan nie. Nummer 5, sê ek altyd, God is net goed. En sit klem daarop, ek sit klem daarop, want ek wil hier in hierdie jaar ingaan met die wete, God is vir jou, en hy sal nooit in jou draai nie. Hy is nie dief nie. Hy slag, steel en verwoes nie. Hy is altyd, altyd vir jou. En ons moet ons denke vernieu om te sê, dankie Here, ek weet nie wat hier aangaan nie, maar een ding weet ek, is vir my. Is my bevelvoeder, is my goeie vader. Dis die eerste skrif wat die Here vir my gee, en daarna, toe vat die Here my na, toe sê die Here vir my, David en Goliath. En ek het al gedink, ek ken alles, en ek gedink, ek ken dit, soos julle, en ek het ook nie geweet nie. Maar ek wil hier vat na David en Goliath toe, want dis die tweede skrif wat die Here vir my gee, wat hy vir ons wil bemoedig. Omdat as ek hierdie goed deel, as ek sê dis nacht, dan is ek nie negatief nie. Ek het joy in my lewe. Ek geniet die lewe. Die realiteit, dit gaan donker word. Maar dit kan nooit jou joy wegvat nie. Want wie is jou joy? Hy is ons joy, nie omstandighede nie. As ek sê, hy is ons vreugde. Hy sê, verbly jou altyd in die Here. En Paulus skryf dit toe in die tronk is. Hy is vreugde. Maak die saak van my omstandighede nie. Hy is vreugde. Hoekom? Ek weet my koning lewe. Amen. Reg, kom ons gaan na David en Goliath toe. Waar gaan ons dit kry? Waar kry ons dit? Samuel, kom ons gaan na Samuel toe. Dis waar jy hom gaan kry. By Samuel. Kom ons gaan na Samuel 1 toe, vers 7, hoofstuk 17. En ek kan nie alles vir jou lees, ek gaan nie alles lees volgend nie. Ek gaan net 'n paar versies beklemtoon wat die Here vir my gewys het. Samuel 17, dis waaroor David verslaan die reus Goliath. As jy terugblaai, as jy kyk na hoofstuk 16, word David gesalf as koning deur Samuel. Onthou, en ons ken dit, Samuel kom by wat is David se pa se naam? Isaai. Oeh, nie Jesse nie. Jy is op verkeerde plek. Kyk net weer. Ek dink nie so Jesse nie. David se pa was Isaai. Maar hy kom by hom en hy sê, luister, die Here stuur vir hom iemand te salf. En Samuel, Godsman, kom daar. En hy sê, hier 7 manne voor hom. En toe die oudste sien, toe sê David in sy hart, Samuel in sy hart, hier is die man. En toe sê die Heer van my, ek kyk nie so nie. Ek kyk nie na dit wat jy kan sien nie. Ek kyk na iets anders, amazing. Reg, en dan vra Samuel van my, het jy nie dalk nog een keer, en toe sê Samuel, hy sê, nee, daar is so jongste, wat nie eindelijk iets werd is nie, hy pas maar skaap op. En die profeet sê, bring die man. Toe hy kom, toe salf, toe sê die Heer, dit is die man. Reg, hy salf om, dit is in hoofstuk 16, en as hy aangaan hoofstuk 16, Godse geest verlaat vir Saul, en Saul sy kop hak somtijds uit, en sy, een van sy dienstnegte sê, maar daar is een man wat harp kan speel, en hy laat David kom, en David speel harp as Saul se hart onstuimig raak. Baie interessant, jong mense en ouer mense, musiek het die effect. Tieners, musiek het die effect. Hulle David laat kom, en as hy gespeel het, het Saul bedaar. Wat ons luister, het een impak op jou gemoed, my boete en sissie.
Dus hy wou oor praat. En geval toe het hy gespeel, en toe daag die Filistyne vir die Jode uit, vir Israel, en dis hoofstuk 17, laat net terug gaan na hoofstuk 16, wat baie interessant is, Saul is toe amazed oor hierdie David Laitie, wat nou kom harp speel, en hy sê vir my, luister, ek like jou, jy kan het gelees, ek hou van hierdie klong, en hy sê, ek wil hy een bewapendraar word, met dan hoe David word sy wapendraar, recht, nou gaan ons naar hoofstuk 17 toe, gelees bykie hierdie goed vanmiddag, en hoofstuk 17 is daar oorlog, en die twee volke staan teenoor mekaar op hoogtes, met een leegte tussenin, en vir 40 dae, kom Goliath uit en hy sê, ek soek een man wat my saamvat. As hy my wen, sal ons julle slawe wees. As ek hom wen, dan gaan julle my slawe. En dan sê die Bybel, Saul en die magte was bevrees en geweldig bang geweest, want dit wat hulle sien is skrikwekkend. In hierdie tyd het David so nou en dan, omdat hy is wapendraar geweest van Saul, hy was daar, maar hy moest teruggaan na sy skaaphok. Jy moet onthou, vir 40 dae staan hierdie manskappe teenoor mekaar beklein nie, en hy het somtijds het hy na die skaape gaan kyk. En hierdie keer toe hy gaan, toe sê sy pa vir hom, luister nie, ek wil hê jy kos vat vir jou boeties ook. Graan, die ding was graan gewees, 10 brode en 10 stukke kaas. Hy vat dit toe soen toe, en daar hoor hy toe van wat Goliath toe sê, kom ons blaai soen toe. Dis hoofstuk 17 vers 26. Oeh, die tyd daarop, kom ons lees vers 26. Ek is by 1 Samuel 17, 26. Daarop het David die manne wat by hom staan gevra en gesê, wat sal met die man gebeur wat hierdie Filistyn verslaan en die smaad van Israel wegneem? Want wie is hierdie onbesnede Filistyn, dat hy die slagorde van die lewende God durf uitdaag? Interessant, ek gaan terugkom na hierdie vers. Reg, en dan wat gebeur is, terwijl hy nou hierdie vra, hoor sy ouboed, Eliab, hoor toe hierdie jong turkie staan hier, en hy vra die moeilike vra, en hy sê, wat soek jy hier so, gepas die skaap op, en met wie jy die bokke gelos? Natuurlijk, hy verafskie om, en sê, jy wil net kyk, hoe gaan die oorlog gaan terug, gaan pas jou skaap op. Dit was die eerste, die tweede een wat om bestraf het, was die koning, of getwijfel in sy familie. Luister mooi, ek gaan terugkom na hierdie een. Die eerste een was sy boetie. Die tweede een was Saul. Kom ons gaan na vers 33 toe. Maar Saul het David geantwoord, jy kan nie na hierdie Filistyn gaan en teen hom veg nie, want jy is een seun, en hy is van een krijgman van sy jeug af. Met ander woord, die koning sê toe vir die man ook, luister nie, jy is te lig. Ek denk nie, jy gaan het maak nie. Die derde een wat om afgeset om met hom te beklei, is natuurlijk die vijand self. Kom ons gaan na die vers 42. Ek haas my om klaar te maak. Vers 42 en 43. Toe die Filistyn opkyk en David sien, het hy hom verag, omdat hy seun was. Rooirig, met een mooie voorkomst, vers 43, en die Filistyn vra vir David, wees ek, is ek een hond, dat jy met een stok na my toe kom, en die Filistyn het David vervloek by sy gode. Drie goed wat met David gebeur, wat ontzien, luister nie, moenie, jy is op verkeerde plek. Eerst is hy een familie, tweedens die koning, en daar is die feit, en ek wil hier bykie stop by volgend. Ons gaan in hierdie tyd, gaan ons dinge hê, wat ons gaan afskiet as ons vir God wil staan. Jou eie familie dalk, wat vir jou gaan sê,
Ach, jy het al laas jaar gesê. Jy het al hoeveel keer beloof. Jou eie vrou, jou eie man wat sê, jy het al hoeveel keer dit gesê en beloof. Jy gaan dit nie maak nie. Jy is nie goed genoeg nie. Die tweede gedeelte, die koning het vir hom gesê, luister, jy is te lig. Tweede ding gaan wees, jou baas dalk, of jou pa en jou ma, gaan vir jou sê, luister nie, wat probeer jy? Jy het dit nie, jy sal dit nie maak nie. Die derde ding wat gaan gebeur, die vijands gaan vir ons sê, jy gaan nie wen nie. Vijand gaan baie keer in ons gedagte sê, jy het hoeveel keer al probeer om hier ding te los. Jy gaan nie slaag nie, jy is nie goed genoeg nie. En ek wil vanmorgen sê, en ek gaan vra dat jy volgend opstaan. God sê, onthou wat ek gelees het in Romeine 8, 31. 31, kos, ga blij net gaan naar Romeine toe. Nee, hou jou vinger by Samuel, want ek wil terug gaan soen toe. Ek wil lees vir jou in Romeine 8, vers 37. Ek het vir jou 31 lees, 37 sê die volgende een. Hy sê, maar in al hierdie dinge, is ons meer as oorwinnaars, deur hom wat ons lief gehad het. Ek wil net op papierkie daar sit, want ons gaan nou weer vers lees. Al wat ek vir jou gesê, wil sê hierdie jaar is, God sê is vir jou. En daar gaan aanslag kom, daar gaan dinge gebeur, wat jou gaan uitdaag. Jou familie gaan vir jou sê, jy gaan nie verander, jy kan nie verander. Mense, jou seniors, jou leiers, jou Christen, luister mooi, jou Christen vriende gaan vir jou sê, jy kan nie verander nie. Jou baas gaan sê, moet nie probeer nie. Die derde ding wat gaan gebeur, jou vijand gaan vir jou sê, ach, is verniet. Jy het al hoeveel keer gesê, ek gaan verander, ek gaan meer getrou wees by die sel, ek gaan meer bid en ensovoorts, dit gaan nie werk nie. En ek wil verborgen vir elke van ons bid en sê, die Heere sê, hy gaan deurbrake bring. Kom ons kyk wat is die antwoord, voordat ek vir jou gaan bid. Ons is by Samuel. Samuel 1 Samuel 17, ons lees weer vers 26 wat hy gesê het. Hy sê, daarom het David die manne wat by hom staan gevra gesê, wat sal met die man gebeur, wat hierdie Filistyn verslaan en die smaad van Israel wegneem? Die volgende woorde, want wie is hierdie onbesnede Filistyn, dat hy die slagorde van die lewende God durf uitdaag? Vers 36, David praat nou met die, hy het dit gesê vir die manskappe, nou sê hy dieselfde woorde vir die koning. Vers 36, die dienaar het die leeu sowel as die beer doodgeslaan, en met hierdie onbesnede Filistyn sal dit gaan net soos met een van hulle, omdat hy die slagorde van die lewende God uitdaag. Hoekom sê David hierdie onbesnede Filistyn? Is daar dan krag in besnijdenis? Nee. David het dit baie duidelik gemaak, my boetie en sussie, hy staan in 'n verbond met God. Onthou, die besnijdenis was die verbond gewees wat gesluit is met God. En daarom as David sê, wie is hierdie onbesnijdes Filistyn, dan sê hy, ek weet wie ek is in Christus Jesus. Ek staan in 'n verbond met God. En daarom verwys hy elke keer na die onbesnijde Filistyn, want David het geweet, hy het 'n verbond met die lewende God. En daarom was hy seker van sy oorwinning. Dis die eerste. Die tweede ding wat David geken het, hy het sy wapens geken. Hy het geweet hoe werk 'n slingerveld.
Ek en my boetie, ons was ook maar schoolvakanties, het ons ook maar skape en bokke geoppas in die veld. En ons het daar nie dit gehad, nie, maar ons het een ketty gehad. En ons het geweet hoe werk een ketty. David het geweet hoe werk een slingerveld. Hy was geoefen in sy wapen. My boetie en sissie, is jy geoefen in jou wapen? Is jy geoefen in jou wapen? David het geweet hoe werk een slingerveld. Nommer 1, hy het geweet, hy staan in verbond. Nommer 2, hy was geoefen in sy wapen. Ek en jy moet geoefen wees in hierdie wapen vir ons. En daar is een turbocharge, excuse, die, van die dames sal nou nie weet wat is een turbo nie, maar ek het ook nie geweet wat is een turbo nie. Maar daar is een superkracht binnen ons, en sy naam is die Heilige Gees, wat vir ons help dat hierdie wapen krachtig word. Luister wat ek sê volgend. Jy weet, jy staan in verbond met God in Christus Jesus. Dit gaan nie makkelijk een jaar wees nie. Maar jy weet met wie staan jy in een verbond. Nommer 1. Nommer 2. God het vir ons een wapen gegee. En dit is die woord van God. Bekrachtig deur die Heilige Gees wat binnen ons woon. Ons lichaam is sy tempel. En hy woon binnen ons en hy wil ons lei. En daarom, daar gaan in 2024 reëse wees. Wat oor jou pad en my pad gaan kom. Hulle is daar. Jy het vasthou aan die woord. En jy gaan staan op die verbond wat jy het met Jesus Christus. Nie hoe oulik jy is nie. Nie hoe goed jy is nie, hoe heilig jy is nie. Jy gaan staan op die verbond wat jy het met God. En dan sê die Heere in Romeine 8, 37, hy wil hê ons moet meer as oorwinnaars wees in elke situasie. Dis wat ek ervaar die Heere van ons sê, hierdie jaar. Hy sal ons nooit begewe, nooit verlaat nie. As God vir ons is, wie kan teen ons wees? Romeine 1, 31. Nommer 2, daar gaan reëse opstaan. Mense, familie, jou baas, seniors, geestelike mense gaan teen jou opstaan. Sê, jy kan nie. Jou vijand gaan jou herinner aan al jou foute. Die skrif wat die Heer vir my geet is 2 Korintiërs 10. Hy sê, ons elke gedagte gevangen neem, wat nie saamstem met dit nie. Luister, elke gedagte gevangen neem, wat nie saamstem met die woord. Ek sluit af. Ons is by Romeine 8 nog steeds. Romeine 8. Ons lees vers. Ons lees 37 eers weer. Hy sê, maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars. Wat ons lief gehad het. Vers 38. Want ek is verseker dat geen dood of lewe, of engele, of owerhede, of magtige, of teenwoordige, of toekomstige dinge, of hoogte, of diepte, of enige ander skepsel, ons kan skei van die liefde van God, wat daar in Christus Jesus ons Here is nie. Ek sien een goeie 2024. Ek sê dit jaar wat ons, daar gaan reëse opstaan, maar ons gaan vernietig in die naam van Jesus, wat Violet gesê het. Hoekom? Ons staan in een bloedverbond met God die Vader. Ken jou wapen, super gecharged die Heilige Gees wat binnen jou bly. En nou sê, het is moeilike goed wat hy sê, maar gaan het sê,
Paulus sê, daar is niks. Daar is niks wat ons kan skei van sy liefde. My boetie en sissie, moet nie toelaat as daar iets gebeur, wat nie gebeur is soos wat jy gebid en gevra het nie. Moet nie toelaat dat dit skei sy liefde vir jou nie. Ek gaan weer lees wat Paulus sê hier. Hy sê, want ek is verseker dat geen, luister mooi, begin met die groote. Hy sê dood, of lewe, of engele, of owerhede, of magte, of teenwoordige, of toekomstige dinge, of hoogte, of diepte, of enige ander skepsel, sal het ontskei van liefde van God. Daar gaan goed gebeur hierdie jaar wat nie lekker is nie. Daar gaan goed wees wat onaangenaam is, sleg is. Maar een ding moet jy weet, niks kan jou skei van sy liefde nie. Moet nie jou rug draai, vir die mense wat luister en kyk, moet nie jou rug draai teen God nie. Want hy is vir jou en nooit teen jou. En sy plan is vir ons, dat ons elke reus sal oorwin. David het sê, ek kom na jou toe, met een spies en een ding, ek kom na jou toe, in die naam van die Here, die verbondsgod. Kom ons hou vast, ek sien een briljante jaar vir ons. As gelovige, as verbondskinders, sien ek een briljante jaar. Daar gaan uitdagings kom. Groot is, maar die Here wil hê ons moet meer as oorwinnaars wees in elke een valle. Nie sommige nie, in elke een. Elke Goliat sal val in naam van Jesus Christus. Amen. Kom ons bid saam. Baie dankie, hemelse Vader, dat hy vir ons is, dat hy in begin van hierdie jaar wil sê, maak nie saak wat gebeur nie, hy is nie teen ons nie, hy is vir ons, en hy wil ons seën, ons is geseëndes, omdat ons in een verbond met u staan, een bloedverbond. Vader, ek wil bid vir elkeen van ons hierdie jaar, wanneer die aanslag kom, wanneer die reus opstaan, laat ons nie sal vrees nie, laat ons nie sal twyfel nie, maar laat ons in die geloof sal staan, met ons vertroue in u, u wat die oorwinnaar is, en u wat ons wil lei van oorwinning, tot oorwinning in die naam van Jesus Christus. Vader, ek wil bid vir ons, dat ons sal vasthou in u, ons vertroue in u sal wees, as ons om ons kyk, Heere, dan lyk dit donker, maar dankie Heere, u sê, u lig, mense sal sien hoe u lig skyn, in en deur ons lewens, en dis my gebed vir elkeen. Vader, laat ons lig so skyn, laat mense u heerlikheid sal sien, in ons soos nog nooit tevore hierdie jaar. Dankie Vader, dankie, ons sal hier jaar ingaan met die wete, u is vir ons en nooit ooit teen ons nie. U is ons kaptein, u is ons bevelvoeder, u is die een wat ons lei deur die woord en deur die gees, en ons dankie vir daai vertroue. Ons dankie daarvoor, Vader, in die wonderlike naam van Jesus Christus. Amen.